mees belangrikste ding is ledkor. So ons gaan nou 'n stuk van hierdie ledkor afrol en ons moet nou hier aan die voorkant 'n lissie maak. En ek dink dit is waar die grootste frustrasie vir mense begin, want hulle breek die naald waarmee hulle hierdie loopie moet maak. So kom ek gaan vir julle wys. Wat ek eerstens doen is ek gaan 'n groot gedeelte, onthou mense, gebruik altyd te veel as te min. So ek het 'n groot gedeelte van die lood uitgetrek en nou gaan ek dit afknip. Daar is hy. Ek gaan nou die buitegedeelte mooi terugvryf en nou sal julle agterkom en voel dat dit is presies op daai punt waar die lood afgeknip is. Nou gaan ek my naald uithaal waarmee ek die loop moet maak. Ek gaan hom so naas moontlik waar die lood ophou, gaan ek hom inhak en dan deurdruk. Nou dit is waar 'n mens moet geduld hê. Maak seker dat jy dit reg doen en die mees belangrikste ding, moet niks forceer op hierdie stadium nie. Julle sal sien ek werk baie liggies en ek gaan hom sommer 'n hele diep gedeelte, soos julle daar kan sien, op die naald sit. Dan gaan ek hom deurdruk. Daar is hy nou deur. Moet hom nou nie te veel probeer daarso indruk en daarso probeer deurdruk nie, want dan gaan jy baie van die in lyn se weefsel seermaak elke keer wanneer jy in of uitdruk. So probeer dit die eerste keer reg doen. Hier is die mees belangrikste ding wanneer dit kom as jy nou daai stukkie lyn daar moet deurkry. Moet nie 'n groot gedeelte vat nie, want die gaatjie waardeur jy hom moet kry en die knak wat hier gemaak word, is nie ooreenstemmend nie en dit is waar ons naalde breek. Soos ek gesê het, ons gaan so min as moontlik forceer. Hierdie punt van die tou is nou baie sag en veselglas, veselagtig. So ek gaan net die punt probeer daar toe knyp, net die punt gedeelte. Want daai sagte gedeelte gaan nou baie makliker kan ingaan as wat die harde gedeelte daar kan ingaan. En al wat ek nou gaan doen is ek gaan hom saggies begin wryf. Saggies net begin oorwryf. Geen forsering vind plaas nie. Ek gaan nie my naald breek nie. So daai stukkie wat aan die voorkant nou so sag is, kyk, hy's klaar in. Gaan ek en ek trek hom nou net verder, wryf hom so oor en daar kom hy aan die agterkant uit. Nou, hoe langer daai gedeelte is, hoe stywer gaan hy vashou. En mense, ek weet baie van julle gebruik dan nou 'n gom om hierdie punte te gom. Ek wil dit net graag vir julle noem dat dit dra by tot die verswakking van die lyn. Wat hier nou plaasvind is ek het nou daar twee keer die krag wat ek normaalweg gehad het. So, nou kan ek daai stukkie stel om nou die verlangde grootte loop te hê en dan die oortollige gedeelte gaan ek net afknip. Daar is hy afgeknip en soos julle kan sien 100% reg. Ek gaan nou om en by so 30 cm van hierdie ledkor knip. Nou moet ek dieselfde aan die ander kant doen. Die loop wat reeds gemaak is, is die loop wat aan my hooflyn vaskom. Baie belangrik ook om te onthou is om seker te maak om jou loodgedeelte teen daai knoopie te behou, so voel of hy daar is en streel die res van die tou oor die lood uit sodat jy seker maak dat hy 100% daarso staan. Nou op die ander kant, dis nou die gedeelte waar ek wil hê my sinker moet aangaan. 'N baie goeie voorstel, maak 'n knik hier in jou lood sodat die lood nou nie weer gaan wegtrek nie as jy dan op hierdie punt werk. Ek gaan nou die lood weer hierdie kant uitdruk en ek gaan weer genoeg van hom uithaal om dan weer 'n loop te maak. Hierdie loop gaan bietjie kleiner wees want dit is waar my quick link sowel vasgemaak gaan word. Nou kom ek gaan dit ook vir julle vinnig wys. Hierdie is my quick link sowel. Nou jy kry die een wat oop is en dan die een wat 'n ringetjie het wat toe knyp. Nou ek gaan hierdie ene gebruik vir demonstrasiedoeleindes.
Ek gaan hom klaar opsit in waar my loop moet wees. Onthou julle, waar sit ons die naald in? Hier by die buig. So kom ons begin weer met daai proses. Ons maak ons naald se mondjie oop. Ons druk hom daarin. En saggies streel ek hom tot die verlangde diepte wat ek wil hê. Ek gaan net een keer en ek druk hom deur om die tou nie onnodig seer te maak nie. Nou gaan ek my sowel insit. En weer eens mense, ek soek hierdie sagte voorgedeelte, daai sagte weefsel aan die voorkant en dit is slegs daai stukkie wat ek dan nou gaan hak om dan nou weer deur te trek. Stadig saggies streel ek nou weer die tou om daai sagte gedeelte te kan opneem. En my naald het geen drukking nie, jy hoef nooit 'n naald te breek nie. Sien julle, daar kom hy uit. So dit is nou die gedeelte, jy kan nou weer bepaal hoe jy hom verkies. Ek verkies hom om so 'n bietjie kleiner te maak, so jy kan hom net weer streel tot die verlangde grootte wat jy hom wil hê. Oogie dan nou gemaak en my hakswiveltjie is nou opgesit. Nou kom ek wys vir julle, ek het vroeër een klaar gemaak wat nou reeds 'n sinker op het. Hier is hy, en dit is nou 'n gly sinker gedeelte. Jy koop hom net so in die winkels. Hierdie is nou 'n 3-ons sinker of 'n 85 gram sinker. Dis die een wat ek gebruik het vir die vis. So daar is ons 30 cm letkor gedeelte. Baie belangrik weer, as jy die gedeelte gaan vervang met vislyn, dan kan jy silikoon pypie gebruik om dit oor daai lyn te sit. Mense, dit help net om die karp te beskerm. Die lyn hak aan sy skibbe en oral waar sy skibbe seer kry, gaan dit vir hom probleme vorentoe maak. So as jy lyn gebruik hierso, sit dun silikoon. Ek gaan gou vir julle wys hoe lyk dit. Dun silikoon pypie daarop sodat jy dan net weer die vis kan beskerm. Alles wat ons doen, gaan vir die beskerming van die vis. So hierso sal julle sien, dit is die dun silikoon pypie. Sit hom oor die lyn en dit help net weer eens met die beskerming van die vis. Nou moet ons 'n hoeklyntjie maak. Die herriek gedeelte. So ek gaan nou 'n stuk lyn vat. Nou hierdie lyn het 'n plastiese beskermingslaag oor. Wat julle moet doen is om seker te maak dat julle die lengte bepaal om skoon te maak. Vooraf, jylle moet maar gaan toetse doen. Ek gaan myne so om en by 15 cm vat en nou gaan ek hierdie afhaal. Ek vat somme my naal, hak hom in en dan trek ek die plastiese beskermlaagie af. Want dit is die gedeelte wat ek gaan gebruik vir my hoek en die hergedeelte van my hoek. Aan die onderkant, ek verkies om my stroppe tussen 18 en 20 cm te maak. Nou, hoe bepaal ons hierdie area? Hierdie area word bepaal deur die omstandighede van die bodem by die water waar jy hengel. Hoe meer sag die modder is, hoe langer wil jy hierdie area hê, of hierdie stuk van jou hoek link hê. Die rede daarvoor is dat hy nie in die modder afgetrek gaan word deur jou sinker nie. Maar 'n goeie begin sal wees so 18 tot 20 wanneer jy klaar is. Ek gaan 'n stukkie ekstra vat want ek moet nog 'n knoopie daar maak. So kom ons sit nou 'n hoekie aan. Die hoekie wat ek gaan gebruik is 'n gekamoufleerde hoekie, soos julle daar kan sien, en om nou daai hoek aan te sit, moet ons eers 'n oogietjie maak aan die voorkant van die gedeelte wat skoon gemaak is. Dit is waar ons stopper gaan inkom wat die aas gaan keer om af te gly. Nou, dit is 'n eenvoudige knoopie wat jy gaan maak en gebruik maar weer eens soveel tou soos wat jy nodig het. Maak 'n klein lissie soos julle daar kan sien. Vou daai gedeelte oor en ek gebruik maar my boilienaald om dan daai klein stukkie te hak
en dan deur te bring. Moenie hierdie lissie te groot maak nie. Al wat hy moet akkommodeer is die stopper. So daar kan julle sien, daar is my lissie. Ek gaan nou weer die onnodige tou afknip met my stomp skêr. En nou is ek reg om my hoek by te voeg. Ek begin altyd met my hoek na bo. So ek sal hom vashou en ek sal die agterkant van die lyn, die teenoorgestelde kant van daai klein loopie gebruik en hom deurdruk. Sien julle? Baie belangrik mense, jy moet nou besluit waarvoor hierdie strop is. Gaan jy byvoorbeeld klasterbyt gebruik? Dit is waar jy meer as een verskillende of van dieselfde asies gaan opsit, of gaan jy hom korter maak en net een opsit. As jou asie op is en teen die stopper lê, is dit vir my belangrik die spasie tussen my aas en die hoek. Ek hou van daai spasie niks meer as so 4 mm nie en hy moet ook nie teen aan vassit nie. Hy moet net 'n bietjie beweging wees. Nou wat is die rede daarvoor? As hy te ver weg is, kan die karp sy mond toemaak voor die hoek en as hy te naby is, dan gaan hy onnatuurlik lê en jy kan weer eens vis mis. So ek gaan hom nou so sit om een tiger nut byvoorbeeld daar op te sit. Ek gaan hom vashou. Onthou die hoek se punt nog heeltyd bo en daar is nou verskeie maniere. Ons kan nou 'n stukkie silikoon chupa sit om die posisie van die hergedeelte te bepaal, maar ek gaan vir julle my manier wys. Daar kom die lyn bo, sien julle die hoek wys nog steeds boontoe. En nou gaan ek hom net draai. Maak seker dat jy hom langs mekaar indraai. Verskuif jou posisie op die hoek indien nodig en draai hom. Nou ek wil hom graag draai tot die agterste buig op die steel van die hoek. Soos julle daar kan sien, daar's die agterbuig. So ek kort nog so 1 of 2 draaie, dan is ek daar. Daar's 1, daar's 2 draaie, ek is tevrede. Nou gaan ek hom 'n paar keer opwend terug. Al hoekom ek dit doen is om seker te maak dat daai draaigedeelte nou nie gaan afsak nie. So dit is maar net bietjie meer versekering. Ek het van die onderkant af begin, so ek eindig nou weer van die onderkant af. Dit is maar 'n knooplose knoop wat ek maak en ek trek hom vas. Hierdie gedeelte wat skoon gemaak is, gee die beweging aan my hoek en aan my aas. Aan die agterkant gaan ek nou net weer 'n loop maak, 'n loop knoop. Maar hierdie een gaan ek 2 keer deurdruk, want dit is die gedeelte wat aan my sowel gaan vaskom. Hy's 1 keer deur, ons gryp hom aan die ander kant en ons sit hom weer deur en trek hom lekker styf vas. Daar's hy. Nou gaan ek weer die onnodige stuk van die lyn afsny. Nou is ons amper klaar. Ek gaan nou hierdie stukkie silikoon pyp hier opsit. Nou ons noem dit 'n anti-tangle sleeve. Baie belangrik wanneer jy hom opsit omdat dit van silikoon gemaak is, is om 'n bietjie nat te maak, so ek gebruik sommer spoeg en sit hom op my naald. Daar kom hy nou uit. En dan ook daai gedeelte maak ek ook 'n bietjie nat. Ek haak hom en ek draai hom net so met my vingers dat hy oorkom. En daar is my anti-tangle sleeve nou op. Wat ek nou doen is om nou daai lissie te haak aan die swivel. En daai silikoon het 2 doelwitte vir my nou. Die eerste ene is om die haakgedeelte van my swivel toe te maak, laat my lyn nie uitskuif nie. En dan tweedens, hou hy my lyn aan die onderkant, so wanneer jy gooi of wat ook al, dat hy nie gaan deurmekaar raak met die lyn op jou sinker nie. So daar is die finale produk. Nou moet ons daarmee 'n stukkie kos op hom sit en ek gaan hom laai soos ek gedoen het om daai vis te vang.
Ek gaan my tapperbakkie uithaal. En my tiger nuts waarmee ek gehengel het. Ek glo dat die meeste tyd is in my voorbereiding in dit wat ek hier doen. Spandeer meer tyd hier en maak seker dat jy jouself in die beste posisie sit om 'n vis te vang. Dit help nie jy jaag met hierdie proses en wag ure en ure en ure onnodig omdat jy hierdie proses nie 100% gedoen het nie. Hierdie is tog die besigheid kant van ons hengel. Nou gaan ek vir my een van hierdie tiger nuts uithaal hier uit die sous uit. Ek gaan hierdie eenetjie gebruik. 'n Tiger nut werk goed net soos hy is. Maar ek is lief daarvoor om die punte net so bietjie seer te maak. Daar is twee redes hiervoor. Die eerste rede is om net die vorm van my tiger nut so mooi en egalig as moontlik te kry. Ook aan die ander kant. Die tweede rede hoekom ek dit doen, is om die natuurlike geure wat in die neet is, uit te laat kom. Dit is nie verkeerd om die hele neet af te skil nie, maar ek het hom net sy koppe afgehaal. Sien julle, hy is nou sommer baie mooi rond, net die koppe afgehaal en al daai olies en geur van die neet kom daardeur. Gaan my boilienaald vat en hom in die middel so mooi as wat ek kan in die middel van die neet deurdruk. Daar's hy. En dis nou waar daai lissie inkom. Ek hak die lissie en ek skuif hom oor op die heergedeelte. Hier het die lissie nou uitgekom en nou moet ons 'n stoppertjie insit. Ek gaan 'n stoppertjie insit in die eerste skakel en nou trek ek die tiger nut teen die stopper lekker vas. Die knopie help om my tiger nut ook vas te hou, die knopie van daai loopie wat ek gemaak het of lissie. Ek knip my stopper af en daar is die finale produk. Dit is baie belangrik weer eens mense dat die verhouding tussen jou aas en jou hoek mekaar komplementeer. Dit help nie om met 'n groot hoek te hengel met 'n klein aasie nie. So hierdie vorm vir my 'n baie goeie balans. En dit het vir my die resultaat gegee om 'n pragtige karp hier in die Laagveld te kon vang.